Ek boer vir omtrent so 15, 16 jaar. Ek het die plaas met geld gekoop. Ek het hom nie geërf nie. Met geld het ek verdien het in die buitenland. Okay, so dis die geërfde grond nie. Ek sit vandag hierso en ek sê ons is hierso om die vraag ja of nee te besluit. En elkeen hierso wat vandag hierso is, ons is nie eintlik hier om ons stemme te laat hoor nie. Eintlik wil ons eie stemme gehoor het, want die komitee het in 'n baie swak posisie gesit met die wat die president nou vir ons klaar die besluit geneem het. So dit wat ons vandag hier sê is eintlik bedoel dat ons mekaar moet beter verstaan. Hier is 'n geleentheid om mekaar te hoor wat die ander kant sê. Vandag hoor ek twee kante. Ek hoor ongelukkig die kant wat aangejaag word deur die 2019 verkiesing en dit is 'n wit swart besigheid. Dit maak my hart seer. Dit help niks om ons die land vorentoe te bring nie. So die tweede hartseer is mense wat genuen onreg aangedoen is. Daai mense se pleit val op dooie ore want die minister het klaar besluit wat hy wil doen. Op nie minister, die president en die regering. So vir my wil ek sê ons moet elke ou wat hier voor gepraat het, elke ou wat hier opstaan moet vir homself sê, is ek eerlik met myself? Dit wat ek hier sê, kom dit uit my hart uit of is dit iets wat vir my voorgesê het? Is ek besig om 'n leuen na te praat? As 'n blanke Afrikaner moet ek vir myself vra, wat is my toekoms in Suid-Afrika? Het ek 'n bydrae te lewer? Het my kinders 'n bydrae te lewer? Word die wit swart ding so gejaag dat my bydrae is nie meer nodig nie? Die leen van my voorvaders wat grond gesteel en geroof het en vrouens verkrag het, daai geskiedenis lê in elkeen se eie opinie. Ek gaan nie sê iemand is reg of verkeerd nie. Elke ou wat hier opgestaan het, het sy eie persepsie van wat is reg of verkeerd. Ek probeer verstaan wat, maar ek is nie bereid om na ou te luister wat met leens kom nie. Wat weet hy is besig om net haat aan te spreek. So, vir my gaan dit daaroor dat ons, as ons regtig omgee vir die land, dan gaan die plan wat ons moet vorm, gaan wat die mense kom in klein tafeltjies wat om ons